Goeiedag agterkykers, ons is bly om u weer eens te verwelkom na die program met die titel Godsdiens en Koerante, waar ons kyk na die verskillende implikasies van die nuusberigte en godsdienstige berigte. Ons saai uit op die stasie Homebase TV, is 'n 24-uur TV-stasie, onafhanklike, Christelike stasie wat uitsaai vanuit die Kaap uit. U kan dit opvang deur middel van 'n dekodeerder, deur middel van streaming, as jy wil opvang deur middel van u selfoon, of u rekenaar, of u laptop op streaming, tik jy net in homebasetv.org, en jy gaan daar na TV en hy begin speel daar. Ons is baie bly om vandag weer eens hier so van Maurits te hê. Bernhard, baie dankie. So Maurits. Dankie. Ja, die reën is nou so 'n bietjie stil op die oomblik. Ja, die laaste week was warm geweest. Ons 'n paar warm dae geweest. So dit was lekker. Ja, nee, bietjie beter. Die lente is nou hier so, ja. Ja. Nee. So waarmee begin ons vandag, oom? Ja, jy weet, dit is altyd interessant om die terugvoer te kry van die kykers. Ek sê amper lesers, maar van ons is die lesers. Van die kykers daar, ja. Nou hier so een van die kykers het die ingestuur hierdie kommentaar en sy sê, gaan julle die BRICS Plus, nou onthou daar's 'n verskil tussen BRICS en BRICS Plus, ons lande wat kyk, BRICS Plus is na BRICS, en die implikasies op the Great Reset in een van julle volgende programme hanteer. Dit is iets om met 'n arendsoog dop te hou. Dis 'n eislike nuwe magsblok. Ja, en toe stuur sy my sommer daar 'n godsdienstige berig oor BRICS, want BRICS is eintlik nie oor godsdienst nie, met politiek, ekonomie, daai dinge, maar baie van die dinge is daar godsdienstige inslag. Maar sy verwys hier na the Great Reset. Nou ek het daar die woord al 'n klomp kere verskillende plekke gehoor en sovoorts. Wat is the Great Reset? Ja, ek dink soos om sê, daar's ook, dit dink is een van die woorde wat baie mense het 'n opinie oor wat hulle dink dit beteken. Ja. Selfs die nuwe wêreldorde, as mens daai term noem, dan het 'n klomp mense sekere gedagtes wat opkom. Ja. En ek dink dis een van dit, en ons het 'n bietjie gaan oplees en gevind dat die titel, The Great Reset, kom eintlik voor in 'n boek wat deur 𝗕𝗏𝐬𝐴 geskryf is, as ook deur 𝗕𝗏𝐬𝐿. En dit het gegaan oor die COVID-19 pandemie. So die titel is COVID-19, The Great Reset. En waar die boek gaan, hulle sê, it is a guide for anyone who wants to understand how COVID-19 disrupted our social and economic systems, and what changes will be needed to create a more inclusive, resilient and sustainable world going forward. So ons het nou nie in diepte in die boek ingegaan en wat hy aanbeveel en hoe hy dit uitbrei nie, maar ons kan hierso sien dat wil hulle 'n paar sisteme in plek stel, en ons kan selfs in die einde aflei 'n meer sustainable world going forward, dis 'n nuwe orde, 'n wêreldorde wat hulle hier wil skep, en veranderinge wat hulle wil maak om seker te maak dat ons iets soos COVID, as dit weer moet opkom, dat ons die ding dat ons al voorbereid is vir hom. Is dit hoe ek nou aflei wat hulle hieroor probeer wil gesels en waar die boek nou eintlik gaan. So. Ja, jy weet, die groot ding van daardie COVID-19 geval is, dat nou kon hulle sien vir die eerste keer in die wêreldgeskiedenis, kon die regerings alles stop, jou beveel, jy moet in die huis bly, jy kon eintlik nie kos koop nie, jy kon wel, maar onder spesiale, jy weet, as uitsonderings, maar hulle kon 'n hele paradigma skuif maak, en baie mense het dit gesien as deel van eindtydprofesie, en dit was ook deel van eindtydprofesie, die beheer van die staat oor die mense en die totale mag wat hulle kan doen. So dit het 'n nuwe verandering gebring daar. Ja, nee, dit is interessant. Maar nou is die groot vraag hierso die godsdienstige implikasies en betrokkenheid van BRICS. Nou, daardie vraag is vir my ingestuur deur een van ons kykers, Henrietta Klaasing. Jy onthou haar, ons het 'n hele paar van haar briewe gelees. Ek noem haar die doelerende dame.
en sy het nou al 'n paar jaar agter die rug, 'n jonger dame, maar sy is baie goed om te kyk en sy is van die doeleerdes wat wil terugkeer na die Bybel en die hervorming. Soos, dankie vir daardie vraag, Henriette, en dankie ook vir hierdie brug. Sy het nou hierdie brug aan my saamgestuur. Okay. Soos enige kyker is welkom, stuur vrae in, stuur wat ons moet behandel ensovoorts. En die opskrif hierso is, Why Francis won't be the chaplain of BRICS, just as Pius XII wasn't of NATO. Nou, Pius XII is 'n voormalige paus, en NATO is die North Atlantic Treaty Organization, 'n westerse liggaam daar. Nou begin het hiersos, en dit sê so, Once upon a time, journalists informally dubbed Pope Pius XII the chaplain of NATO for his fervent anti-communism and his consequent support of the Western alliance in the early days of the Cold War. Nou, hierdie paus het 'n groot rol gespeel in die val van die ystere gordyn. Hy was gewees eintlik 'n Poolse paus, hy kom uit Pole uit, en hulle daar 'n groot rol gespeel met die opstand daar en die val van kommunisme. Soos die paus het 'n vinger in baie van die dinge daar, soos ons weer sien daar. Nou sê hulle, those days famously are long gone under Pope Francis. History's first pope from the global south. Okay, dit is nou Francis, want hy kom uit Argentinië uit. Al die ander pause was amper almal van die noordelike halfrond. Might more credibly be branded the chaplain of BRICS, meaning the budding economic and strategic alliance of Brazil, Russia, India, China, and South Africa, especially given his line on Ukraine and that of Brasilia, New Delhi, and Beijing all broadly aligned there. Ja, soos hulle beskou hom nou as 'n bietjie anders daar, chaplain of BRICS, dit is nou nogal insiggewend. Die belangrike is, hierdie berig kom uit 'n katholieke Koerante uit. Die naam van die koerant is Crux, C-R-U-X. Enige kyker kan opkyk op die web Crux en inskryf vir hulle daaglikse koerant, en jy leer nogal baie van katholicisme af. Lees ons verder, het sê, except, just as with Pius XII, such phraseology may have obvious media cachet, but it conceals at least as much as it reveals. As far as Pius XII goes, yes, he was anti-communist, but he was also the last native Roman to be elected Pope and harbored the same ambivalence about the United States and many of his fellow Italian clerics felt. The US, after all, is a traditionally Protestant culture, strongly influenced by Calvinism, and many Catholic thinkers of Pius XII's generation regarded it as hostile terrain for the Church's social doctrine. During the Korean War, President Harry Truman worked hard to get Pius XII's blessings, but the pontiff remained aloof, even issuing radio messages with veiled criticism of the so-called free world. Ja, hier sien so daar's baie onderliggende strominge in die wêreldpolitiek, maar die betrokkenheid van al die katholieke kerk is op. Dan gaan dit aan. But Francis, of course, as a Latin American, brings his own baggage. Ja, sy eie sning is uitdinge, nee? With regard to the United States, to the papacy. At first blush, that might seem yet another reason why I'd be eager to bless the geopolitical initiative of his fellow Latin American and fellow progressive President Luiz Inácio Lula da Silva of Brazil. Kyk, BRICS, die B in BRICS staan vir Brazil. The driving force behind the BRICS initiative. Yet there are three compelling reasons why the affinity between Francis and the BRICS bloc is, at best, a marriage of convenience rather than a true alliance. First, there's the inherent instability of the BRICS coalition.
Ja, dit is maar baie onstabiel, baie verskillende sieninge, baie verskillende politieke opsette. For one thing, China and Russia are hardly natural allies. Ja, behalwe dat hulle 'n communistische vertrekpunt het hulle maar baie verskillende sieninge. A point Henry Kissinger recently underlined in a lengthy interview with The Economist. I've never met a Chinese leader who said anything good about Russia. They are sort of treated with contempt, Kissinger said. Even when Putin is in China, he is not shown the kind of courtesies that they showed to Macron, who came to a special place that is tied to the history of the Chinese leader, and they don't do that for the Russians. Much the same thing could be said of China and India, whose superpower rivalry in Asia is crystal clear. Moreover, Brazil is the animator of the BRICS coalition only so long as the left is in power. During the Bolsonaro years, the BRICS project was cited by the government roughly as often as the prospect of colliding with another planet, which is to say, not much. Dis nou baie interessant, nee? Soos veral hier so in Brazil en in verskillende lande kry jy meer kapitalistiese leiers en meer socialisties en dan verander hulle siening daar. En soos hulle sê, nee, the rivalry between China and India, groot magte daar, it's obvious. Dan ga jy aan. Second, there's the traditional neutrality of the Vatican. It's deep in the diplomatic DNA of the Holy See. Holy See is nou 'n ander naam vir die Vatikaan, nee, die pausdom. Never to become overly identified with one great power or power block. Because while they may be in the ascendant today, you never know what tomorrow may bring. And if you want to blame the game for the long haul, then you don't want your fortunes tied to anyone else's. Soos die pausdom speel 'n baie goeie politieke speletjie hierso, né? Om altyd in almal se goeie boekies te probeer bly. Ek dink die probleem is ook, ons gaan later ook gesels oor, daar's 'n groot aanval ook op die dollar op die oomblik. En spring hy nou op die bootjie, dan sny hy weer sy bande met Amerika, byvoorbeeld, en al die westerse lande wat saam staan saam met Amerika. So dit is baie polities, soos wat oom ook sê, so dit is 'n moeilike ding, en ek kan sien hoekom hy eerder wegbly en sê, ek kies nie 'n kant nie. Baie implikasies, né? Dan sê dit hierso verder, defending the neutrality of the Holy See was a major part of the reason why Pius XII resisted becoming overly tied to the Americans in the 1950s. And it remains a compelling reason today why Pope Francis has resisted Western demands to join the chorus of condemnations of Putin and Russia being conducted by the White House. Third and finally, there's Francis's own prevailing concern. Critics might almost call it paranoia about ever being enlisted as part of someone else's political agenda. Famously, the fear of political manipulation is why the Argentine Pope has never returned to his home nation after more than 10 years in power, repeatedly citing concerns over the Argentine government or another seeking to take political advantage of his presence. In an interview last month with the Argentine newspaper, La Nación, Pope Francis declared that he hopes to visit his home country next year, meaning 2024. But it's important to note that his language was phrased in the conditional. In the same interview, Francis pleaded with the journalist at the end not to associate him with any particular political party or cause. Ja, hy beweeg baie mooi. Hy moet altyd daarso deur almal aanvaar word. In learned fashion, many analysts believe the Pope's stubbornness about Putin, including referring to him in that La Nación interview as a cultured individual with whom he once passed a pleasant conversation discussing literature, isn't because Francis is in denial about the Russian leader's brutality, but because he doesn't want to be seen as a mouthpiece for anyone else's point of view. In that vein, Francis may well feel that
more national affinity for the position of the BRICS nations on Ukraine right now than he does for the Biden administration or the other NATO powers. Experience suggests, however, that the moment someone suggests France is part of the BRICS initiative will also be the moment in which Francis finds a way to demonstrate his independence. So here's the bottom line. If the question is whether Pope Francis right now, this minute, is favorable to the diplomatic initiatives of Lula and the BRICS nations on Ukraine, the answer is yes. If the question is whether Francis will be a reliable source of support for the BRICS alliance going forward, however, well, Lula probably would be well advised not to bet the farm on it. Ja, nou my vraag is, hoeveel ander kerkgenootskappe sit en kyk na BRICS en hulle rol en betrokkenheid en invloed daarbey? Ek glo nie enige nie. Ek dink ons ook 'n ander kerk buiten die katholieke kerk wat in 'n posisie is om sulke keuse te kan maak. Ek sien nie enige ander kerk wêreldwyd wat daai mag het soos wat die katholieke byvoorbeeld aan die Vatikaan of aan die paus gee nie. So en hy self is die Vatikaan is 'n politiese en 'n kerklike mag. Waar meeste kerke probeer maar hopelik van die politici af wegbly en nie te betrokke raak daar nie, maar sien waar hy eintlik altyd betrokke is. Dis is 'n baie belangrike punt wat jy maak, nie? En nie almal besef dit nie, die paus, die katholieke kerk is 'n kerklike mag en 'n politieke mag en Vatikaanstad is 'n politieke entiteit. Nee, sy staat op sy eie, ja. Staat op sy eie, presies. Ja, en wat nou interessant was is, as 'n verwysing, een van die verwysings aan die einde van hierdie berig het ons gelei na nog 'n berig toe, en die titel van die berig is Brick by Brick, the foundation for Pope's geopolitical endgame is being laid. So dan brick by brick, hulle het Suid-Afrika 'n bietjie uitgelos daar, maar hulle seker net te speel op die woorde om te sê die BRICS beginsel is die fondasie vir sy geopolitical endgame. Ek dink hulle verwys ook miskien bietjie by implikasie na baksteen, né? Ja. Brick, baksteen by baksteen. En kyk, the Pope's geopolitical endgame. En dit is geskryf deur 'n katholieke joernaal. Soos daar's gewigtige implikasies hierso. En hierso sien ons ook nou 'n foto van die 5 leiers van die lande, maar Putin self kon nou nie daar wees nie. Ons gaan later 'n bietjie oor dit gesels. So hy word verteenwoordig deur die man hierso regs. Maar die artikel sê vir ons, ek begin hierso, dit sê, from left, Brazil President Luiz Inácio Lula da Silva, China's President Xi Jinping, South African President Cyril Ramaphosa, Prime Minister of India Narendra Modi, and Russia's Foreign Minister Sergei Lavrov pose for a BRICS family photo during the 2023 BRICS Summit at the Sandton Convention Center in Johannesburg, South Africa. Rome. One of the great Vatican success stories of the past half-century has been its exponential growth in diplomatic relations. When Pope John Paul II took office in 1978, the Holy See had full relations with 84 nations, with the latest edition of Oman in February. That total now stands at 184, meaning the Vatican has added a robust 100 countries in the last 45 years. Sure. Dis veelzeggend, hè? Jy sien, dit is nou diplomatieke verteenwoordigers. Geen ander kerk het diplomatieke verteenwoordigers nie, want hulle is nie 'n politieke entiteit nie, né? So sy invloed, kyk sy vingers, die extra 100 lande daar wat hy nou die direkte politieke betrokkenheid by het. Dan gaan dit aan. To a large extent, the growth is a testament to the perceived geopolitical relevance of John Paul II, né? Die geografiese politieke belangrikheid van hierdie katholieke kerk as 'n politieke entiteit. The number of nations that recognize the Holy See had reached 174 by the time John Paul died in 2005, meaning only 10 nations had been added in the last 18 years.
In fairness, however, that's largely because the Vatican is running out of targets. Soos hy target die verskillende lande om daar invloed te kry. The United Nations recognizes only 195 countries in the world, including 193 member states and 2 non-member observers, the Vatican and Palestine. This means there are only 11 states left with which the Vatican does not have full diplomatic relations. Elke plek in die wêreld het 'n massiewe invloed, nie? In 7 of those countries, there is no Vatican representative at all. En hierdie 7 is Afghanistan, Bhutan, China. China nogal, net China is 'n groot BRICS-land. Maldives, North Korea, Saudi-Arabië en Tuvalu. Meanwhile, in 4 other states, there are apostolic delegates, meaning papal envoy to the local Catholic community, at least formally to the government. En hierdie 4 lande is Brunei, Comoros, Laos en Somalia. Of those 11 holdouts, the big targets for the Vatican clearly are China and Saudi Arabia. The Saudis are key to the Middle East and to relations with the entire Islamic world, while China is a global economic and political superpower increasingly central to pretty much everything. En dit is my interessant nou, as ons kyk na die Saudi-Arabië, daar was onlangs wat die paus saamgekom het, hulle wou hierdie nuwe een wêreld geloof wou hulle mos geskep het, om te gesê het, maar hulle, ons en die Jode en die moslems is eintlik nie so verskillend nie, want ons het dieselfde God. Abrahamic forefathers, Abrahamic religions. En wat hy baie goed gedoen het, is hy het Christus se naam uitgelaat, uit al hierdie gesprekke en al hierdie samekoms uit. En ons kan duidelik sien hoe hy alliansies wil vorm met hierdie ander gelowe. En die enigste manier hoe hy dit regkry is eintlik deur Christus uit die prentjie uit te los, want hulle sien nie vir Christus as God nie. So dit is my interessant hoe hy hulle nou target, en mens kan ook al sien nou in die geskiedenis hoe hy al bietjie vingers uitgestrek het om hulle aan te wil raak en bietjie betrokke te wil raak. Dan gaan hy aan, all of which, by the way of background, brings us to the major diplomatic story of the past week. The expansion of the BRICS bloc of nations, referring to Brazil, Russia, India, China, and South Africa, to include 6 new entries: Argentina, Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia, and the United Arab Republic. Together, the new 11-member alliance represents 36% of the world's gross domestic product and 47%, or almost half, of the global population, making it a potentially mammoth alliance, if that is, the member states actually manage to function as allies. Ja, nee? Want hulle is 'n baie teenstrydige klomp, en veral China en India het permanent op hulle grense daar skermutselings en kwessies daar. Officially, the Vatican has taken no position on the expansion of the BRICS coalition, although it was given fairly extensive attention in official Vatican media outlets. Unofficially, however, there is every reason to believe that not only is Pope Francis likely to smile on it, but to see it as an important part of the geopolitical endgame of his papacy. Nou, kyk hierdie gewigtig, en dis wat hy self skryf, né? An important part of the geopolitical endgame of his papacy. Wonder wat beteken daardie alles? Ek lees ons verder en het sê, in the future, August 2023 may come to be seen as a turning point in paving the way for Vatican relations with both China and Saudi Arabia, and more broadly, in the Vatican's transition away from being perceived as a pillar of Western civilization to being a genuinely global and non-aligned institution, as equidistant from Washington and Brussels as from Moscow and Beijing. By all accounts, China under Xi Jinping was the driving force behind the BRICS expansion, as a key expression of its overall strategic aim of countering Western control of the global economy
and major world institutions. China's aspiration is to build a more multilateral world order, one not exclusively denominated in dollars and not dominated by the United States. Ja, hulle die doeleinde is. China speel 'n groot rol in hierdie hele ding. Ons gaan later meer daarvan sien, hè. As it happens, that division dovetails fairly neatly with Pope Francis's agenda for global affairs. Pope Francis's agenda for global affairs. Wat 'n ander kerkleier sê sulke dinge, of hy daardie doelstellings daar? Geen ander kerkleier nie. In a recent interview, the Pope described himself as a stone in the shoe to many for his criticism of empires. And since he was speaking in the context of Latin America, it was fairly clear to which empire, in particular, he had in mind. Increasingly, China may become to see the Vatican under Francis as an ally in the effort to build an alternative to the Western world order. Jy sien, die pausdom wil 'n ally van almal wees daar om sy invloed daar te versterk. Naturally, the Pope's willingness to sign and stand by a controversial agreement with China over the appointment of bishops in the country, despite difficulties in its application, augments the impression of common sense, as does the rough alignment between Rome and Beijing on the conflict in Ukraine. Ja, want die Chinese staat wil hulle eie katholieke priesters aanstel, maar die Vatikaan wil weer hulle eie priesters aanstel. Moreover, a BRICS coalition containing not just Brazil but also Argentina may be in a stronger position to make the case to see that the Catholic Church, and specifically the Vatican, can be an asset at least as much as an irritant. Lula, dis nou van Brazil, a close friend and political ally of Francis, may be in a particularly strong position to help press that argument. Kyk die onderliggende strömminge, Ai. As far as Saudi Arabia is concerned, it's already rethinking its traditional diplomatic nostrums. The kingdom recently relaunched diplomatic relations with Iran, following a deal brokered by China, and is reportedly, at least theoretically, pondering a new opening to Israel. After the Vatican's agreement with Oman, Saudi Arabia remains the only country on the Arabian Peninsula with which the Holy See doesn't have relations. The fact that another new BRICS member is the UAE, a country with an especially close relationship with Francis and the Vatican after the signing of the 2019 document on human fraternity in Abu Dhabi, may position the UAE to help nudge the Saudis towards the Tente with Rome. Implikasies, onderliggende strömminge en die paus se invloed. Saudi interest in an arrangement with the Vatican may also be enhanced by the expanding Christian footprint in the country, currently estimated at 2.1 million people out of a total population of 36 million. Most of foreign workers from countries such as the Philippines, Lebanon, Sri Lanka and India. Ek wil amper byvoeg Saudi, Suid-Afrika ook, want baie van ons verpleegsters en werkers, onderwysers ensovoorts, persone wat ek ken, gaan werk daar, so wat hulle goeie inkomste, goeie salarisse. The Saudis who crave stability may see a deal with the Vatican as a way to regularize their status. Granted, it's difficult to say how effective a force in global affairs the new-look BRICS alliance may be. China and Russia long have had a strained relationship. India and China are clear rivals in Asia, and Saudi Arabia and Iran, despite their recent reset, remain at odds on a variety of matters, including relations with the US. Certainly, the project of a unified BRICS currency as an alternative to the American dollar doesn't seem to be getting off the ground anytime soon. Ironically,
Argentina enters the alliance at a moment when its leading presidential contender, Javier Milei, actually is proposing to move in the other direction, scrapping the Argentine peso and replacing it with the dollar. Hier, groot stroming hieronder, né? Dan gaan het verder aan en sê, nevertheless, from the Vatican's point of view in the Pope Francis era, the BRICS growth is hopeful not only as a harbinger of a more multilateral world, but also one in which the final holdout on diplomatic relations with the Holy See may finally be induced to come aboard. The final holdouts, die finale klompie lande wat nie betrekkinge met die pausdom en die Vatikaan wil daarso aan die gang kry nie, hulle gaan nou hierdeur ook beïnvloed word om diplomatieke betrekkinge met die pausdom te kry, né? Because under Francis, a gain for the Vatican is no longer necessarily seen as a gain for the West and certainly not for the US. Ja, ek was nie bewus dat hierdie BRICS en die vergaderings en die uitbreiding nou so 'n groot invloed op die pausdom het, die Vatikaan het nie. En dat hierdeur gaan hy sy vingers invloede baie meer kan versterk en uitbrei ensovoorts. Dit laat die mens nou regtig dink, né? Laat die mens dink aan eindtyd gebeure waar die pausdom baie duidelik aan die profesie uitgelig word, want dis die enigste kerklike en politieke mag. En hier sien jy nou hoe hy sy invloed daarso verstewig en versterk in die wonderbaarlike implikasies. Ja. Nou, ons kyk bietjie vinnig hierso net na opskrifte oor BRICS. Kyk nou hierso sê hulle BRICS Summit, Johannesburg, South Africa, 22-24 August, nou net verby. BRICS and Africa, kyk al na. Partnership with a mutually accelerated growth, sustainable development and inclusive multilateralism. BRICS en daar is hulle web, daar kan mens baie meer lees. Maar jy weet, die een berig en die een beginsel wat my baie getref het, is hierso kyk, aan die burger het sê, BRICS beraad 'n nuwe wêreldorde. Nou, die afgelope jaar of wat was daar van hierdie WhatsApp video's wat hulle stuur. En dan wys hulle daar Ramaphosa praat hy of hy noem the new world order. En daar is nou 'n groot bohaai, die nuwe wêreldorde. Nou, daardie konsep beteken verskillende dinge vir verskillende mense, né? Dit beteken ekonomiese orde, ekonomiese, sosiaal, politiek en onderliggend godsdienstige ordes. Leiers hoop ook aan 'n einde van konflik daar. Ja. Ja, my volgende netjie wat ek hier sou het is ook uit die Business Day en die titel is BRICS Leaders Firm on Change en die subopskrif daar is New World Order seen as best way to tackle problems. Ja, soos hier's baie implikasies. Kyk, hier is nou 'n prentjie wat 'n bietjie opsom daar. Daar sit die 5 lede van BRICS en hulle kyk nou na dan die wêreld en sê, watch this space, redefining the global agenda. En daar, wat is dit, die son wat opkom daar, of wat is dit? Heel waarskynlik, ja. Expanding membership, hulle wil meer lede kry, en new currency, a new financial world order. Maar kyk nou hierso, hier mooi daarby. Up on BRICS, nou dit is, ja, BRICS is nou daar die baks, né? Daar is nou die kombietjie, en daar binne sit Ramaphosa, hy druk sy toeter daar BRICS 2023, maar sy SA-economy heel voor. Dis op sy baksteen, hy kan nie ry nie, daar waai hy piep, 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 en daar kom die ander 4 lidlande en kyk wat gaan aan, soos ons ekonomies is nie eintlik 'n groot bate vir hulle nie. Ja, ek dink is nou die simbolies daarvan, die wiele wat gesteel is die busie kan nie vorentoe beweeg, die SA-ekonomie kan nie vorentoe beweeg nie.
Maar Ramaphosa is baie optimisties om hulle in die busie te bring. En die volgende berig wat ek van ons het is die titel BRICS Summit to Shape New World Order. En ek lees vir ons 'n klein stukkie dit sê, The summit is one of the largest gatherings of developing countries and on the agenda will be geopolitical and geo-economic issues. Ons het net gepraat oor die pause geopolitical endgame. En hy sê net na dit, these issues will determine the shape of what is effectively being described as a new world order. Ja, Kyk nou hierdie ene. Nou sê die brug hier so in die Engelse koerant, will the real BRICS please stand up? Dan sê, the rhetoric during the Jacob Zuma years was that BRICS was about altering the world order. Nou, Jacob Zuma se siening. Upending dominance of the Western nations and breaking the stranglehold of institutions such as the World Bank and IMF, International Monetary Fund. Soos die westerse invloed moet beperk word en hierdie mag en krag van hierdie World Bank ensovoorts moet beëindig word. Dan gaan hy aan. Skeptics see it as a mere talk shop that has limited benefits for the country. Ja, soos parties in BRICS maar net praat, niks gebeur nie, né? Min voordeel vir land. And would rather say Africa strengthen ties with the nations that actually invest in the country and maintain beneficial trade relations with us. Die westerse wêreld. Adherence to the BRIC relationship see it as a means of creating a multipolar world that will be able to stand up to the West. Hier sien ons amper sê ons verloor rigting, ons verloor koers. Ons is of was 'n westerse land. Maar met die nuwe regering wat in die bed kruip met die kommuniste, is dit nie heeltemal so nie. Volgende het ek ons 'n spotprent hier, so waar die dollar sit en bietjie TV kyk. En daar's 'n sanger wat met 'n geweer staan en hy sing, The day the dollar die, things are going to be better. The day the dollar die, I won't need no pockets. Don't have to be fretting. The day the dollar die, we will respect each other. En nou sien jy hoe die dollar sê, ain't never gonna happen. So hy wil nie binnekort uit sy plek gestamp word nie. En ons gaan nou 'n bietjie uitbrei oor dat dit nie so eenvoudig is om hom van sy troon af te haal nie. So is baie interessant. Ek sien ook hoe hy 4 pyle daar agter in die BRICS plakkaat ingegooi het. Ja, wel die euro wou die dollar onttroon en die euro kon dit nie reg kry nie, soos hoe 'n BRICS geld eenheid gaan, weet ek nou nie. Dan sê hulle so BRICS at the forefront of building a pluriversal future. BRICS members countries have shown a clear focus on creating economic South-South cooperation. Nee? Dan noem hy hierso, a pluriversal world embraces all knowledges and cultures, harnessing them to build a more humane global community with a shared future. Maar die sieninge is baie verskillend, baie idealisties. Ja, myne is nou weer op die dollar, en die titel is BRICS moves to counter dollar trade. Die subopskrif, the newly expanded bloc will have more clout and will use the new development bank to reduce dollar-denominated debt. Maar dis nou snaaks, ons het nou juist gesien, Argentinië wil oorskuif dollar toe en die peso agterlaat, en hy is nou een van die nuwe wat hulle sien as die nuwe clout en die expansion. Nou wil hulle hom ook deel hê van die span wat van die dollar ontslaa raak. So ja, hier is 'n paar probleme wat bietjie teenstrydig lyk vir my. Soos is kompleksiteit wat hier so ontstaan. Ja, nie eensydig en nie dieselfde dink jy nie. Hier is 'n brug, alliansie in proses om wêreldorde uit te daag, né? 'n pleidooi is gister gelewer dat die heersende bevoordeling van geslote vriendekringe in die wêreldekonomie einde kry. En dan gaan dit aan Ebram Patel, minister van Handel, het by die opening van die BRICS beraad se sakeforum in Sandton Konferensiesentrum in Hamburg
hoop vir 'n nuwe wêreldorde uitgespreek. Vraag is, wat beoog hulle alles te wat dink hulle daarom? En dan die brug net links hierso, sê, nie almal sing dieselfde deuntjie nie, al die lande nie. Gesprekke oor nuwe lede vir die BRICS-groepering gaan dalk moeiliker wees as wat aanvanklik verwag is, want nie almal sing dieselfde deuntjie nie. En dan is so 'n volgende koerantberig wat sê, the big debate, bigger or smaller BRICS. BRICS plus is nou BRICS, die ou BRICS met nog lede, arrives to temper the dominance of the West. Dan aan die regterkant sê hulle, as a democracy we are not uplifted by an alliance of bullies. Hierso skryf Zolela Manku, en hy sê, maar baie van ons maar regte bullies. En hierso onder sê dit daar, I wonder how those African countries that are not among the chosen few, including Nigeria, Ghana, Kenya, Angola, Tanzania, and others, will receive the snub. Maar is nie ingesluit nie. Hierso links sê hy, today we see a movement towards a more balanced global order, more balanced. Daar's baie unbalanced dinge aan hier gebeur. It's a remarkable moment. We can see the wheel of history beginning to turn. Dis 'n debat oor verskillende sieninge oor BRICS en wat nou eintlik daar aangaan en wat die implikasies is. Volgende het ek vir ons hierso 'n stukkie wat bietjie gepraat het oor die currency, en hulle het nou juis, as ons 'n bietjie uit gaan brei oor die berigte, kan mens sien dat currency was een van die goed wat hulle nie wou bespreek by die summit hierdie jaar nie, en hulle sê hierso, die titel is Carefully Avoiding the C Word at the BRICS Summit, en die subtitel, Launching a New Currency is far more complex than the rhetoric suggests. En ek lees ons 'n klein stukkie wat sê, BRICS Plus or BRICS 11 sounds fun. Not even generative AI could come up with more suitable acronyms of the proposed new grouping, whether they suffice as a sobriquet or a block with global geopolitical game-changing ambitions depends on its near future development. En is my interessant dat hulle die KI ook hier so inbring om te sê, hy sou nie eers slim genoeg gewees het om sulke mooi naam uit te kon dink nie, en wat my mooi aanpas by dit is hierdie hele woord wat hulle nou geskep het is de-dollarization, en dit is nou om die dollar van sy troon af te stamp, soos wat ons nou vroeër ook oor gepraat het, en as my 'n mooi spotprent wat inpas by dit, en dit is hierso oor president Ramaphosa, wat 'n medalje ontvang het wat sê Master of Diplomacy, en hy sê, besides being recognized for negotiating the expansion of BRICS, I also successfully de-dollarized. En mens sien daar hoe SHRB kom en sy bank wegvat, oor daai falla skandaal wat hy gehad het met sy bank. So, waar hy al sy dollars weggesteek het. Ek wil amper sê duisende dollars, eintlik is 'n miljoene in waarde, daar weggesteek het, ja. Maar die dinge het nie so eenvoudig begin nie, kyk hierso. Modi sulk. You'd better start praying. If you get on Indian Prime Minister Narendra Modi's bad side, it seems. McBuffalo rolled out the red carpet for his BRICS cronies in Sandton, where they discussed and resolved to invite more buddies into the circle. But word on the streets is to be believed. Not all of them were happy with their welcome party. Narendra Modi, the Prime Minister of India, is reported to have thrown his toys out of the cot and he refused to disembark from his plane when he realized that he wouldn't get premier treatment from Mr. McBuffalo. McBuffalo is nou ons president Ramaphosa, met al sy buffalo's daar. The Buffalo soldier was, of course, busy in a bonding session with Modi's neighbor, 𝐴𝐵. Modi finally stepped off the plane with Africa's number 2, Paul Mashatile, made him feel he's as important as 𝐴𝐵. Of course, both Modi's office and that of Mashatile insist this version of events is the product of some hack's creative imagination. Nee, dit het werklik gebeur. En hierso is 'n prent daaroor, né? Sportprent. Daar's Modi, né? Premier Modi sê kom eers uit as hy seker is jou blou lig boelies is nie naby nie. Daar's Mashatile. Hy is mos nou, sy klomp het mos mense aangeval, omdat hulle naby al sy
blou lig by daar, en gekom met daar, wag ek daar, soos, net in die staansprojek is daar so konflik. Nou sê hulle so, hierdie brug, nee, Modi, the closest thing to God. Nou ja, hy dink seker hy is God self soos baie van hulle daar. Ja, my laaste een om hierdie hele geldeenheid wat hulle wil skep af te sluit is die titel BRICS Currency Ridiculous, Economist Says. En hy skryf hierso, the former Goldman Sachs, an economist who coined the BRICS acronym, was dismissed as ridiculous. The notion that the group of emerging nations might develop its own currency. Further say, BRICS nations such as Russia and China have called for the bloc to challenge the US dollar status as the world's reserve currency, but SA, which is hosting this year's summit, has said a BRICS currency is not on the agenda for the summit. Soos ek vroeger gesê het, hulle het sommer besluit, hulle gaan dit nie bespreek nie, maar het is my interessant, en ek wonder nou, hulle moet definitief 'n brein hê agter die ding. Ek dink julle sal sulke goed net sê en net wil in die wind skiet byvoorbeeld nie. Ek dink regtig hulle het 'n sterk plan en hulle het 'n manier om die ding te wil implementeer. En ek sien ons het vroeër gelees, hulle het nou 36% van die wêreld se GDP wat hulle nou beheer en amper helfte van die wêreld se populasie. En dit self is baie sterker as Amerika op sy eie. Maar die ekonome wat nou hulle storie baie beter ken as ek, sê dit is nou nie so maklik nie. So Jy sien, daar's breins hier agter, maar daar's verskillende breins, die breins dink nie almal eners nie. Dit is Dit so. die probleem. Kyk hierso sien hulle nou, farmers still waiting for BRICS benefits. As South Africa hosted the 15th BRICS summit this week, experts said the bloc's supposed benefits for the country's agricultural sector have not materialized. Na 15 jaar is daar weinig voordele vir die boere. Nou sê hulle hierso, interessant hierdie brug. Hulle praat eerstens hierso van Suid-Afrika se ekonomie. Wat het fout gegaan in Suid-Afrika? Die ingewikkelde verband tussen kultuur en ekonomiese stelsels is 'n belangrike rede waarom die Afrikaanse staat besig is om te misluk, skryf Flip Blyse daar. Nou wys hulle 'n foto van die opgewondenheid van 1992, maar laat dit nie so uitgewerk het nie, né? Dit sê so, kom ons lees die eerste paragraaf hierso. In sy onderhoud met Hanni Retief verlede week spreek regter Johan Kriegler sy kommer uit oor die moontlikheid dat Afrika besig is om 'n mislukte staat te word. Die vraag is egter nie soseer of die Suid-Afrikaanse staat besig is om te misluk nie. Die vraag is waarom? Wat het verkeerd gegaan? Ons het misluk daar. Soos nou kry jy 'n klomp half mislukte state saam. Dis nou 'n brug. Twee gebeure van betekenis. En hierso praat hulle van die Duitse ambassadeur wat praat van die mislukking van die kommunisme in Oost-Duitsland. Hy het eerstehands ervaring daarvan. Nou wil die kommunistiese lande saamgooi met westerse lande ensovoorts. En dit is nie 'n maklike ding nie. Ja, ek het 'n bietjie vroeër gesels oor die agenda wat hulle gehad het vir die BRICS. En hierso's 'n berig wat gegaan het oor Women's empowerment should be top on BRICS summit agenda. En dit wys net weer vir ons dat baie mense wil hulle stem moet gehoor word, of hulle wil hier moet gaan oor hulle, of so. En ek spreek nou nie neer op die women's empowerment nie, maar net om te wys dat daar's baie ouens wat wil hê, maar hulle sake moet nou bespreek word by die tipe goed, maar sien, dit was nie hulle doel op die einde van die dag nie. So, maar saam met hom ook gesels oor die voordele vir Suid-Afrika. En ek het 'n interessante berig hierso dat sê BRICS bied bitter min voordele vir die land. Kenners meen groepering se fokus is politiek en nie ekonomie. En die eerste stuk gesels hierso oor Prof Dani Meyer. Hy is 'n ontwikkelingsekonoom by die Universiteit van Johannesburg. En hy verduidelik oor hoe ons eintlik baie meer voordele moet kry uit hierdie hele proses. Ons moet goedkoper olie kry byvoorbeeld by Rusland en so voort, maar ons kry nie die goed nie. En dit laat mens bietjie wonder, en dis hoekom hy sê dit is 'n politiese ding en nie 'n ekonomiese ding nie, want daar is maar min ekonomiese voordele vir ons op die einde van die dag, terwyl ons deel is van hierdie groep.
So nee, dis interessant. Kyk nou hierso. BRICS Summit, Xi, dis nou die man van China, was uit for South Africa's industrialization. Soos nou wil hy geld gee daar. Maar nou praat hulle verder aan en hulle sê so, kyk, all sorts of headaches develop in trying to create BRICS Plus. Dis nie 'n eenvoudige ding nie. En wat die probleem is dat baie van die hulp van China is lenings. En in Afrika lande skuld hulle amper hulle hele ekonomie nou aan China. Nou is hierdie opskrif, Cyril knows which side his bread is buttered. He's the spineless piece of meat in the Russia-China sandwich. Ja, soos ons is tussen in al daardie probleme. Nou sê hierdie ou Pieter Bruce, ekonoom, sê, kyk daai, heel bo links, thick end of the wedge, ek wil praat van the thin end of the wedge, nee? Fractious BRICS could become even more unwieldy. Dan sê, however big BRICS becomes, it can never be big enough to hide the coming contest between India and China. Die inherente konflik wat daar kan wees. Dan het ek hier so 'n prentjie, daar praat Putin oor die TV met almal, né? My fellow BRICS, I'm touched that you adopted my expansion proposal so enthusiastically. So as hierdie groot magte, hulle wil hulle invloed expansion wil daar doen. BRICS, daar kyk hulle en daar sê hulle nou net daar Putin se loyalist 𝗵𝗂𝐺 se vliegtuig is het geval of is afgeskiet daar in Rusland in. Nou ja. Ja, wat interessant is van hy fotootjie of hy prentjie is dat Putin is nie fisies daar nie, hy moet dit oor Zoom doen. En dit is die ding is, hy is in 'n posisie waar die ICC, die internasionale krimineel hof of criminal court, wil hom arresteer. En dis hoekom hy toe nie besluit het om Suid-Afrika toe te kom nie, want hulle het gedreig, hulle gaan hom in die tronk sit. En daarom moes hy toe 'n verteenwoordiger gestuur het. Dit is hoekom hy nou nie by die summit was hierdie laaste rukkie nie. So is interessant. Ek het gesit in die Koerante dophou en lees wat gaan nou gebeur. Kom 'n groot konflik. As hy aandring om hier te kom, kon hom gearresteer het. Nou ja, dis het dan maar toe nou opgelos daar. Ja, om het so 'n bietjie vroeër gesels oor hoe daar 'n bietjie geld betrokke is tussen China en ons. En ons sien hierso hoe die president Xi Jinping, hoe hy 'n medalje gekry het, en die medalje is die orde van Suid-Afrika, wat 'n baie groot prestasie is wat hy nou daar gekry het, maar die titel hierso is Vrede en Vriendskap. En die stuk wat ek wil aanhaal sê hierso, oor skuld sê Ramaphosa, hy het met Xi oor armoede in Afrika gesels en China het as vriend gehelp. Ons is dankbaar dat die betrekkinge tussen Suid-Afrika en China volgehou is. Ons sien uit na 'n nuwe tydperk van selfs sterker betrekkinge, het Ramaphosa gesê, na onderhandeling tussen hom en Xi en hul afgevaardigdes. En ons sien hierso hoe China honderde miljoene rande gegee het om ons kragprobleem op te los. En dit is nog nie opgelos nie. Dit is nog baie ver van opgelos. En dit lyk nou oulik hoe Ramaphosa praat oor ons skuld. Hulle help ons met ons skuld. Maar al wat ons doen is ons skuif ons skuld van waar dit was na hulle toe. En dis eintlik wat in die proses gebeur. So ons raak afhanklik van hulle. Ja, absoluut. En om aan te sluit by die vorige berig wat ons nou gesien het waar die president van China die orde gekry het van Suid-Afrika, sien ons hier nou nog 'n spotprent en dit wys nou hier weer die leiers of die verteenwoordigers wat by die summit was, en China, sien ons Xi Jinping is by verre die reus hierso, om te wys hy is die sterker mag, hy is meer in beheer, en dit was vir my oulik om te sien, of snaaks om te sien hoe Lavrov vir Putin op 'n fotootjie moet vashou, net om weer te wys hy kan nie hier gewees het nie, en hy is net sy verteenwoordiger. So. Ja, kyk hier, mens moet twee keer kyk daarna om die impak te kry, net daar's die geweldige groot, jy sien net sy voete, al die ander mense, soos hy speel die ding tot sy voordeel. Absoluut, ja. En wat ek volgende wil praat oor hierdie BRICS storie is nou, hulle het gaan kyk na die
menseregte rekords van hierdie lande wat nou al klaar deel is, maar ook nou deel geword het van die hele proses. So hier is ook nou nog 'n opvolg spotprent en dit sê new members with questionable human rights records sign up sheet. En ons sien hier so Ethiopië, Iran, Saudi-Arabië, die UAE en Egipte het nou mooi daar geteken. Dan sê hulle onder, don't worry, you're in good company. En China en Rusland het ook geteken. Ons sien hulle vat die inkie so uit 'n kopbeen uit en teken met die bloed. So is baie grafies, maar wat ander koerantberig hieroor sê, wat baie mooi met dit inpas, is expect human rights, democracy and rule of law to take a back seat. The bloc is rife with serious transgressors and possible new entrants are equally guilty. En ek lees ons 'n klein stukkie uit hierdie berig en dit sê, while few countries have squeaky clean human rights records, the scale and extent of human rights violations in China, Russia and in India are staggering. Whatever membership criteria are decided on, they are sure not to include human rights, democracy or the rule of law. Since its compliance were to become a criterion, most of the current BRIC members would have to be suspended. Jy weet wat my bekommerd maak hierso is daardie backseat of the rule of law. As jy die rule of law uitskuif, dan het jy groot probleme. Landswyd en wêreldwyd. Nou, hierso is dit 'n paar opskrifte, kyk hierso. Motsepe calls on African heads to forge BRICS ties. Hele Afrika moet nou saamkom hierso, né? Dan links is so IDC Bank of China deal sees access to capital. Almal gaan nou geld kry, maar dis lenings, dit maak jou vas daarso. Kyk nou hier so 'n bruggie. Chinese trust company misses payments in liquidity crisis. Hulle self het probleme, maar hulle leen al hoe meer en meer geld uit. Kyk hier so. China's top banks press to boost credit demand. Mense wil meer en meer leen, maar hulle kan nie. Kyk hierheen, Business Day. BRICS Bank is considering 18 billion. Nie billion nie, billion loan for Transnet. Soos jy raak al hoe meer afhanklik van China. Maar kyk hierheen, dit was my interessant hierdie. 5.000 miljard. 5.000 miljard, ek kan nie dink hoe dis nie. In die rooi staat leen steeds teen geweldige pas. Dis nou ons, en kyk daai diagram daarso. Hoe ons staatsskuld vanaf 2003 gegroei het van 'n half van 500 miljard tot 5.000 miljard. Ons is in die moeilikheid. Dan jy praat ook van the elephant in the room at BRICS is the climate crisis. The bloc's countries are some of the worst polluters, so they need to take climate seriously. Nee, ons neem nie die lande neem nie klimaat ernstig nie. En dan hierheen. And the song remains the same. A new Cold War of old. Hier kom nou 'n nuwe koue oorlog in. En dan hierso. Steun vir staatsgrepe neem toe in Afrika. Nou wil ons by Afrika lande in hê, ons gaan 'n meer totalitêre regering en owerheid te kry so. Nou wil ek afsluit met hierdie, kyk hierso, wel eindig met BRICS Summit, Johannesburg 2 Declaration. En nou is 'n klomp punte hier gemaak. Punt nommer 64, en dit is wat die conspiracy theorists versprei. Dit sê so, we commit to intensify our efforts improving our collective capacity for global pandemic prevention, preparedness and response, and strengthening our ability to fight back any such pandemics in the future collectively. Nou ja, ons maar kyk wat daar gebeur. Maar wie wat my bietjie tref en beïndruk terwyl ons hier nou so deurgaan, en dit is, daar's baie konflik in hierdie state. Ons het nie eintlik veel gewen afgelope 15 jaar deur lid van BRICS te wees nie. Maar wie is besig om hier te wen? Veral die pausdom. Die pausdom.
Hy versterk sy invloed, hy kry baie meer nuwe diplomatieke aanstellings in al die lande, hy versterk homself deur die hele beweging. En waartoe gaan dit profeties lei, né? Hy het 'n vinger, so in Engels 'n finger in every pipe, hy gaan beïnvloed en hy gaan sy siening later met die eindtydprofesie saamvat, hy gaan die krag en die mag en invloed hê. Dit is my opsomming van hierdie hele ding as ek nou na die hele bespreking kyk daar. Wel, agte kykers, daarmee word ons afeindig. Dankie vir die saamgesels. Dit was nou 'n baie interessante oorsig van BRICS. Baie dankie daaraan, Hendrik Klaasen, dat jy ons 'n bietjie gedruk het om hierdie te bespreek, was my ook baie insiggewend gewees. Ons sien uit om julle almal volgende week weer te sien. Alles van die beste, sterkte, totsiens. Geagte kykers, baie dankie dat julle weer by ons ingeskakel het. Dit was 'n voorreg om hierdie BRICS en al sy probleme en allerlei dinge saam met julle te kon sien en te bespreek. Ons sien uit vir volgende week wat ons verder kan bespreek oor godsdiens en die koerante. Baie dankie.